Right, so ons is in Desember maand en dit is 'n feesseisoen en ons gesels vanmiddag weer. My naam is Dirk, ek is die burgemeester van Mosselbaai en hierdie podcast se naam is Direk met Dirk. En vanmiddag my eerste gas saam met my met hierdie podcast. Ons het nou in die vorige weke deur my groeistrategie gegaan, so ek het alleen gesels en nou is ons by die lekkerder deel waar ek met gaste kan gesels en omdat dit Desember is en Mosselbaai die nommer 1 en die nommer 2 toeristebestemming in Suid-Afrika is, as gevolg van verskeie rolspelers en natuurlik die belangrikste rolspeler is Mosselbaai Toerisme. So ek gesels vandag met Liesje en sy is ons COO van Mosselbaai, ek het dit uiteindelik reg gekry, van Mosselbaai Toerisme. En Mosselbaai Toerisme is definitief een van die strategiese vennote van Mosselbaai Raad. En Liesje, hoe lyk die vakansie se beplanning? Is jy opgewonde en waarna kan ons uitsien? So, ons sien altyd uit na hierdie tyd van die jaar. Dit is Desember, dis lekker weer. Alhoewel ek dink winter is nog steeds een van ons beste weer, so ons moet nie vergeet van dit nie. Maar bitter opgewonde, daar is soveel dinge wat aangaan. Jy kan voel met Matriekbaai, dit is matrieks die hele dorp vol. Dis lekker om jong mense te sien. En hulle is tog die toekoms van ons dorp. En dan het ons ook 'n paar ander I'm going to switch over to English. What you call dual events. So daar's altyd baie events wat aangaan, maar jou dual events is net bietjie jou groter events wat opkom. So ons het soos ek gesê het Matriekbaai wat nou aan die gang is tot die 4de Desember. Dan gaan hulle direk oor na Amphiart. Op Matriekbaai, ek het gesien is vandag in die burger is dit voorblad. Yes. En ons het 3.500 matrieks in die dorp. Ek gaan vanaand 'n besoek aflê. Wat dit natuurlik die Matriekbaai so suksesvol maak is die feit dat ons al die buurtwagte en ouers het wat hulle ontferm. Ons werk baie nou saam met die Suid-Afrikaanse polisie, maar die jong mense kom na Mosselbaai omdat hulle veilig voel. En ons het werklik buurtwaglede, GPF-lede wat snags tot 2, 3 uur staan langs die pad en hulle is soos ouers vir daai kinders. Hulle sien om na hulle, so ek gaan elke jaar om vir hulle baie dankie te sê. Ek dink definitief dit is buite die pyk georganiseerde Matriekbaai event, is dit deel van die wenresep, so ek wil ook net aan hulle die erkenning gee en vanaand sal ek hulle in persoon ook weer gaan bedank. Ja, nee, absoluut, burgemeester, ek stem saam, want jy wil jou matrieks veilig hou. So dis amazing om te sien hoe almal, die hele community, almal inspring om seker te maak ons matrieks baie veilig. Ja. So definitief 'n goeie punt om voor te stel daar. En dan wat ons het wat opkom ook is van Matriekbaai gaan baie van hulle oor na Amphiart Festival wat ook in Hartenbos is. Daarna is dit die World Pentathlon. Ja. Wat ek dink absoluut fantasties is, want dit is 'n international world event that's taking place in Mosselbaai, and to be chosen to do that is another level. Wonderlik. Ek het 'n ouer wat vir my 'n boodskap gestuur het wie se kind ook deelneem en sy sê hulle was laas jaar by in Egipte by daai wêreldkampioenskap. Maar daar's 'n magdom van ons plaaslike kinders. Ek het gesien 450 na 500 Suid-Afrikaanse atlete en dit is tussen 9 jaar en 70 jaar. En wat ek ook verstaan is 8000 toeskouers. So dit is ook wonderlik. Dit klink amper na die hoeveelheid toeskouers wat met die Ironman was. Yes, absoluut. En ek dink sien hulle dat burgemeester na die Ironman gedoen het, miskien die volgende een wat moet opkom is die Pentathlon. So as ek eendag klaar is met politiek sal ek dan ek dalk meer tyd. So ja, ek het ook net so gekyk. Ek dink om laser shooting te doen en te swem en al daai dingetjies op en af is ook 'n ander level fix wat 'n mens moet wees. So dis definitief iets om na uit te sien en dit wys net weer eens dat ons die kapasiteit het om hierdie tipe events, world class events weet voor te lê en te kan host. En dan het ons ook die Lights and Lanterns wat plaasvind in Grootbrak. Ons Afrikaans is groot, Afrikaans is 'n jol, Afrikaans is alternatief daar by ATKV wat elke jaar ook basies vol bespreek is. So ek moet bietjie op datum kom met my Afrikaanse musiek so of net musiek in totaal. Daar's nie veel tyd. Burgemeester weet mos hoe gaan dit. Daar's nie tyd vir veel asemhaal. Meeste van die tyd in ons agendas nie, maar dit kom ook op en dan het ons die Great Brack Night Cycle wat ook plaasvind. Opgevolg by die Trans Agulhas. Nou die Trans Agulhas
is the world's toughest inflatable boat challenge. And something I just want to mention about this, it's 700 kilometers on the ocean. I mean, again, fitness level, you need an extra pair of kidneys to deal with, all the bumps and the waves and everything. And it's a tradition. It starts every year on the 28th of December in Plettenberg Bay. And their first stop where they stop is in Mossel Bay. So I would again say on the 28th of December, please come down to Santos Beach. Just the difference between last year and the year before, I think the crowd grew double. So it's amazing to see how these events are growing and flourishing, and just again the different dynamic these events bring to the town, because it's all different sports and it's all different aspects. So it's such a vast array of people that come from different ages. Definitely. So And it caters also for different communities. absolutely, well, 100%. And then, so yes, every year, 28th of December, that we're looking forward to that again. Hope it's beautiful weather, although I don't know, not much stops these guys. And then they end up 4 days later, they end the race in the Strand. And then the last one on the 31st of December, again, that takes place every single year, is the Grootbrak Grabbedoe. So again, an amazing way to end and sort of start your New Year's resolutions about getting fit. I'm also going to cycle this year with my mountain bike. I actually am a mountain biker, so that's why I had to get a sponsor for the road bike for the Ironman, because I'm not a road biker, although last year 250 hours on the bike, and this year 85, preparing for the Ironman. But so it will be very nice to be on the mountain bike again. No, absolutely. Well, again, 10 out of 10, because I think the last time I saw a bike was when I was in high school. But yeah, I'll run up and down the stairs at work, so that's my exercise. But yeah, so a lot of things to look forward to. And then also just something I want to mention is, except for these dual events that I've referred to, please have a look on our website under www.visitmosselbay.co.za. We have an events calendar. So please have a look. All our markets, all other events, everything is on there. And if you have any event, you can load it onto our website directly. Remember, people want things to do. So again, I always say to our accommodation establishments, when you get a booking, please share our events calendar, because all of a sudden 1 room night turns into 2 room nights, sometimes 3 room nights, even a week or two, because people go, oh my gosh, there's so much to do and so many activities going on. So please have a look at the events calendar. If you have events, if you can't load it, please just contact tourism, we'll load the event for you. Wonderlik. Baie dankie Lieske. Ek het byvoorbeeld in die laaste week of wat kommentaar gehad en dit is miskien goed om vir ons inwoners te verduidelik hoekom ons hierdie strategie het, dat ons absoluut oop is vir hierdie sportgeleenthede en feeste. Ek weet die punt in die wind is een wat ook hier gaan wees by die stadsaal. Dan kan ek ook net noem die Liggiefees, die aanskakel van die feesliggies, dis op die 12de Desember en dit is 5 uur vir 6 uur. So almal is baie welkom. Ons het hierdie jaar vir Petronel Baard onder andere daarso en ander bekendes ook. So dit sal lekker wees om u ook daar te sien. Maar ja, so ons strategie is om mense in ons dorp te kry wat 'n bydrae lewer tot ons ekonomie. En op die einde van die dag beteken dit is meer mense in ons dorp wat hier woon, wat 'n werk gegeen word. En uit die aard van die saak, as jou inwoners inkomste het, en daar's nie hierdie groot verskille tussen gemeenskappe nie, dan is daar minder weerstand of wrywing en dan ook hopelik op die koop toe kry laat infrastruktuur minder vernietig word wanneer mense kwaad is. So dit gaan oor menswaardigheid. Natuurlik is dit goed vir ons besigheid, dit is goed vir ekonomie, dit maak dat mense hulle munisipale rekeninge kan betaal en dit maak dat ons nie belastings so ernstig hoef op te skuif nie, want die groter ekonomie is gesond in werk. So die vraag is gevra in die laaste week of wat, hoekom spandeer ons geld aan die Ironman byvoorbeeld, want ons betaal vir die Ironman, meeste van die events, 90% plus van die events, begroot ons nie voor nie, en dit is mense wat na ons kom,
organisasies wat na ons kom en ons bydra is meeste van die tyd maar mannekrag en om die infrastruktuur en mense kom hier omdat ons die infrastruktuur het en omdat ons dorp mooi skoon is en omdat daai infrastruktuur werk. So dis vir hulle lekker om in ons dorp te wees. Maar byvoorbeeld vir die Dias strand, dieselfde hoeveelheid geld wat die Dias fees, wat die Dias fees ons gekos het, het ons besluit ons gaan eerder daai selfde begroting vat en dit spandeer aan die Ironman. En dit was baie maklik om eerstens die besluitnemers te oortuig, want wat Ironman byvoorbeeld doen is, hulle het 'n onafhanklike navorsingsmaatskappy. So met elke wedloop sê hulle, dit is hoeveelheid atlete wat deelgeneem het, dit is hoeveel toeskouers wat daar was, dis die hoeveelheid aande wat in jou dorp was en dis die gemiddelde spandering. Laas jaar was, ek dink 54 miljoen rand, die jaar voor dit was 58 miljoen rand, wat vir jou sê, die Dias fees was daar om iets terug te gee in die gemeenskap. So, ons het geen inkomste uit dit gekry nie. So met die Ironman het ons hierdie geld wat in ons ekonomie inkom, dit bevoordeel besighede. Ek het een van die volstasie eienaars vir my 'n paar jaar terug met die Ironman gesê, dit is die besigste Sondag wat hy nog ooit gehad het in die bestaan van daai besigheid. So dit is tot voordeel van baie besighede, van baie inwoners. Dis goed vir die ekonomie en natuurlik ook, dit gaan oor 'n leefstyl. Mosselbaai word nou gesien as 'n fiksheid dorp of 'n leefstyldorp waar ons pragtige strande het en dit word as gevolg van nie net Ironman, daai bekende naam nie, maar die assosiasie Mosselbaai, ikoniese Mosselbaai met hierdie wêreldwye superbrand wat Ironman, almal wil graag aan die Ironman deelneem wêreldwyd, al hoe meer. Dis kom Ironman is die op hierdie stadium die nommer 1 sportbrand. En dis baie goed vir ons om geassosieer te word met hulle vir toerisme, vir internasionale toerisme en natuurlik help dit ons het nooit genoeg geld om onsself te bemark nie. Jy sal weet ons het nooit genoeg geld vir Mosselbaai toerisme nie. Dit is baie belangrik, maar dit is ook iets wat by meeste munisipaliteite gewoonlik in die agterspeen trek. By ons is daar die strategie waar ons met ons nuwe winsgewende organisasie en ek kan sê Mosselbaai munisipaliteit in samewerking met Mosselbaai toerisme. Ek dink ons hierdie samewerking is al 15 jaar as ek reg onthou, wat ons Mosselbaai toerisme op hierdie manier befonds en hoe hierdie vennootskap werk, en dit werk vir ons goed, want die raad het nog steeds oorsig, maar die entiteit word absoluut bestuur deur kundiges, soos jouself, en nie enigiemand wat binne 'n munisipale amptenaar, wat 'n salaris kry, en ek niks teen ons munisipale amptenare nie, maar ons munisipale amptenare, hulle hoof fokus is om dienste te lewer. En ons strategie is dus om met van hierdie vennootskappe met nuwe winsgewende organisasies om kundiges in te kry wat absolute spesialiste is in die veld en ons weet self die privaat sektor is dit baie makliker om besluite te neem, is baie vinniger. Die groot probleem met regeringswese is dat jy vasgevang is binne 'n klomp wetgewing, alles gebeur ongelooflik stadig, so jou hele besluitnemingsproses en funksionaliteit word afgetakel. En daar is nog steeds toesig. Ek meen, jy gee vir ons maandeliks terugvoer, kwartaalliks terugvoer, verslae ensovoorts wat ons kry. So daai verhouding werk baie goed en ons is natuurlik baie trots en dan kan ons miskien iets sê oor ons cruise liners hierdie jaar. Ja, ek net gou vinnig terug na Ironman vir net 'n paar minute. So 'n event soos Ironman, met mense onthou, dit kom met 'n 30 jaar lang brand. So dis nie 'n event wat jy aan mense moet probeer verkoop nie. Mense ken al klaar die brand. So as jy kyk na enige event, om 'n splinternuwe event te begin, is altyd, dit vat 'n paar jaar om dit aan die gang te kry. So met Ironman, everyone knows it already. It's not a brand we need to try and sell. But the knock-on effect of having an event like Ironman is the businesses that, like the restaurants, people go and eat there, our accommodations, they stay all over the municipal area. And they bring their families with them. The athletes bring their families with them, their kids with them, their friends with them. So some of them stay for 5 or 6 days, some stay up to 7, 8 days. So it's that snowball effect of having an event and what it does for the entire area. So yes, I know people say, yeah, but my business didn't make anything out of it. You have to understand, we can't force people to use a certain accommodation or eat in a certain place. That's the tourists. It's their taste. It's what
Can they afford? Where do they want to stay? But again, the exposure that Ironman gives to the entire municipal area of come and explore, but more importantly, it's the visitors that go and talk about Mossel Bay afterwards. And, that's just something I wanted to explain. So our job is destination marketing. So what makes people choose a destination? So our job is to make sure people know where Mossel Bay and the municipal area is. That's why we've got Route 12, to give everyone exposure. Yeah. However, each individual business is responsible for their own marketing to make a success out of their business. Excuse me. We cannot make your business succeed. We can make sure people come to our area, and then it's up to each individual business to put the work in, to see, oh, this is what people like, this is what they enjoy, this works well. And that comes from hard work and experience. Yeah. So again, we're very grateful for the knock-on effect that, like with Ironman, that has the word of mouth. So to come into the cruise ships again, yes, they don't overnight. However, you have to understand, they come, they walk around, they leave, they go, oh my gosh, we went to this beautiful place called Mossel Bay. This is what we saw. We felt safe. It was so clean. The people were so friendly. And that's what is really important for us as well, is that word of mouth, because marketing costs so much money. And I can honestly, proudly say that we take every cent and turn it around 5 billion times, because the budget is just not big enough. So we have to make it work. And for us, that works very well is building relationships with our community and, try and help and support everyone where we can, not financially, but helping, with maybe tips. Have you tried this? Have you tried to market your business this way? So it's, again, we want to see everyone succeed, but we also we can't make your business succeed individually. You've got to put the work in yourself. Ek meen, ons strategie was reg van die begin van ons termyn ook, en dis hoekom die Great Escape to Mossel Bay en ons vennootskap met julle en Iconic Mossel Bay. Die idee is dat ons gemeenskap trots is op Mossel Bay. So jy wil aan almal dienste lewer. Die events wat ons ook inbring is vir almal. So dit maak dat verskeie, dat jy 'n mandjie van geleenthede het wat verskillende gemeenskappe. Ek meen, ons het nou die Moss Jazzy gehad, 23,000 mense oor die naweek het dit bygewoon. Hulle het moontlik op ander plekke gebly, hulle het meer gekamp. Julle sou sien, die karavaanparke is ewe skielik vol. So hierdie verskeidenheid maak dat dit meer mense bevoordeel. Maar wanneer ons inwoners trots is op Mossel Bay en ikoniese Mossel Bay en hulle koop in, dan is word of mouth ongelooflik sterk, kragtig. En so wat ons strategie van die raad se kant is om ons dorp so te probeer bestuur dat mense trots voel om op Mossel Bay, om hier te bly, trots voel om te sê ek is van Mossel Bay, en dat ons dinge doen. Dit is hoekom dit vir ons belangrik is om te sê ons is die nommer 1 toerismebestemming, wat beteken ons strategie werk. Ons strategie in terme van nuwensgewende maatskappye werk. Dit beteken ons vennote werk. So die masjien werk. Maar wat jy ook dan het is mense voel trots. Want as jy sê my munisipaliteit word skoon bestuur, daar is skoon agtereenlopende skoon audits, dan voel mense trots. En jy kan dit sien wanneer mense in jou dorp kom, dan sê hulle vir ons inwoners, julle dorp is mooi skoon, so hulle vergelyk dit. En dit is, soos jy gesê, dit is ongelooflik kragtig. Dit maak ook dat mense nie jou dorp minder vandaliseer. Ongelukkig het ons nog steeds vandalisme en dis 'n groot uitdaging, maar wanneer mense trots voel oor die plek waar hulle is, dan is dit tot almal se voordeel en dit gee jou daai gratis bemarkingsmyle. En dit is hoekom dit vir my jammer is as daar, en natuurlik probeer ons probeer 'n voorbeeld stel deur dinge te doen wat nie negatiewe, onnodige media lok nie. En dit is wat my teleurstel baie keer as daar waninligting versprei word of rumors versprei word wat sê maar Mossel Bay is so sleg vir X, Y en Z. En dit breek daai harde werk wat gedoen word vir die bemarkingsredes af. Natuurlik, ek's 'n politikus, mense moet my kritiseer, ons moet oop wees daarvoor. Maar daar is ook 'n groter strategie rondom dit.
Ja, absoluut. En ek dink ek is nie 'n politicus nie. I'm here to do tourism, so I'm going to stick to tourism. But if you do not have your community support, businesses that give exceptional customer service, people that want to see tourism succeed, as in, and when I talk about tourism, it's, you want to get people in to come and visit. You want them to stay 3 or 4 nights because they support all the local businesses. So if your community can work with tourism and along with tourism, that money cannot buy that. You can have the most expensive marketing company. You can have the most expensive marketing brand. If your community and your businesses, if you don't work together to put your municipal area and the businesses in a positive light, then it's never going to work. So I often get calls from people, I don't want to mention too many names or say too many things, and saying, how do you guys do it? How have you, gotten the iconic brand out there? Because it's relatively a new brand. If you look at brands like Coke, Nike, all the big brands, it takes years and years to build and a lot of money. I'm talking big money to build those brands. But again, with the support of the community and people wanting to see tourists and businesses succeed, this, camaraderie and support from the community, money cannot buy that. So we're very, very, very proud of that, and we're very proud to have a great relationship with the community and with our members. So last year we had 29 cruise liners here, if I've got it correct. And I think that's part of the success. We can mention that with second Cape Town's first, I think they've got 90-odd cruise liners. Yes. So it's not too bad for little Mossel Bay. And we're very proud of that. But I also think it's on the back of that, and obviously the whole tourism sector industry, your good work, the fact that there's municipal services and so forth, that we've been announced through Sakeburger in February as the #1 summer tourist destination. So how many cruise liners are we looking forward? Obviously, we're going to be filled with athletes and people coming to all these events, local tourists, South African tourists, international tourists coming in, but how many cruise liners are we looking for? Okay, so this year we are looking at 22 cruise liners. So it's dropped slightly from last year. Last year was around about 27. It could be for various reasons. It could be that they've decided not to choose South Africa at all as a destination. And again, but this is again through building the right relationships, having TNPA, who has been phenomenal. When it comes to cruise and our port, I cannot tell you the positive comments that I get from international captains with the cruise ships that come in and just say, the pilot that met us from the ship is the best we've ever come across in our worldwide travel. So we should be really, really proud of the operations and we have a great relationship with the port. They are really organized. I'm really, really proud to be affiliated with them. And again, as I said earlier, they might not spend the night, but it's that word of mouth and the positive comments we get from the tourists that walk around and just say, oh my gosh, we've never been in such a friendly place. Everyone's so friendly and so welcoming. And, it's the emotions that make people come back to a place. And again, everything ties in. If people are being harassed or if they are, made to feel that they have to buy something or do something, we're very protective to keep that away from them so that they can explore, at their leisure. But you cannot, with a place feeling safe, being clean, that directly, having running water, that directly impacts your tourism. And that's the sort of thing that people talk about. So again, we're very proud through Westgrow and a lot of partners. It has been amazing to see how the cruise industry has grown. I have heard a birdie tweet that we will be expecting a lot more cruise ships next year. Excellent. So it's something we're very grateful for because they come in,
they spend money and they go. So yeah, one of very proud. the huge corporates who sponsors the Moss Jazz. I spoke with the one senior official, and that person told me that they were staying for quite a few days in Mossa Bay, and the lady said exactly what, and it's also not the first time. Is die eerste keer wat ek hoor dat van ons mense wat nie toerisme bedryf is sê hoe oorseese toeriste en dan nou hierdie persoon was van Johannesburg. Sy sê sy kon dit nie glo nie. Sy het daar naby die punt gebly in 'n hotel op die balkon gestaan en sê die mense wat verbyry groet haar, hallo, hoe gaan dit? Yes. En sy sê sy kon net nie glo hoe vriendelik ons inwoners is nie en hoe ons hulle ontvang nie. So ek wil net aan ons inwoners ook baie dankie sê. Die feit dat julle vriendelik is, ons gaste vriendelik ontvang, dit laat wel 'n baie positiewe indruk op hierdie internasionale en nasionale toeriste in ons dorp. Liesje, baie dankie vir jou tyd. Ons moet seker klaarmaak. Ek kan miskien net noem aan almal in ons dorp, baie dankie. Dit was lekker om met julle gesels. Geniet ons vakansieseisoen. En dan kan ek maar net miskien noem, ons almal is bewus daarvan dat ons paaie baie besig sal wees. Louis Fourie-weg ook. Ons probeer kyk dat ons daardie werk wat deur provinsie gedoen word, natuurlik is daar baie goeie nou ook vennootskap. So ons kyk hoe gemaklik en hoe ons die pad kan voorberei om so besmoontlik te werk. En natuurlik volgende jaar hierdie tyd sal Louis Fourie-weg klaar wees, maar hou asseblief tog in gedagte dat daar is alternatiewe roetes nou op hierdie stadium, veral van Hartenbos na die Langeberg Mall, dit is belangrik. En dan wil ek ook net vir ons inwoners vra, wees asseblief geduldig, dis vakansieseisoen, ons is nie veronderstel om vir mekaar kwaad te wees nie, kom ons wees gemoedelik, kom ons wees vriendelik, soos wat ons nou net genoem het. En dan van my kant, mag julle 'n wonderlike vakansie hê, tot weersiens. Dit was dan Direk met Dirk.